Moenie my sê ek jag spook op nie, Anton. Ek watch al hoe lank hierdie stupid straat. Hendrikkie was nog nooit naby aan Pote se huis nie, nie meer in sy bakkie. Siener, dit maak my noodwendig dis loyaal nie. Julle het almal 'n sideline. Jy doen diep fotos na hy sit internet aan. O, so nou soek Pote iewers skielik internet. Anton, dis hoekom ek insist het dat Hendrikkie nie uitvind ek is siener nie. Hy's nog 'n laaitjie. Hy dink dis 'n game. Ek verstaan, as dit moet, dan moet dit. Moet net nie aandag op ons vestig nie. En moet nie oorhaastig raak nie. Hy moet eers daai bug in Zelda se komputer. Ja, of course. Ek sal nie iets stupids doen nie. Maar natuurlik wat na dit gebeur is op toe Hendrikkie. Nou ek wil presies weet wat aangaan tussen hom en Pote. En ek wil doodseker maak Anton dat hy loyal gaan bly. Jy gaan hom uithaal. Of iets. Ja. Ek kan nie net niks doen nie. Jy moan dat ek nie operate nie. Nou operate ek in die sweet van my aangesig. Hendrikkie het nog nie vandag bike gery nie. Hy skiep nooit 'n dag nie. Ek weet waar hy bike ry. Dis weg van die huis af. Lekker stil. Sorry, ek weet ons moet gebel het. Dis net hy verlang te veel, papa.